grootste gevare? Wat is die grootste gevare vir Christene vandag? Kom ons lees saam Romeine 12 vers 2. Moenie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallig en volmaakte wil van God is. Dit is duidelik dat daar baie dinge in ons wêreld is wat ons verhouding met God bedreig. Soms beweeg mense vinnig weg van God se genade. Ander kere gebeur dit dat op 'n subtiele manier om weg te beweeg van die waarheid af. Een konstante versoeking vir sommige en 'n onder die grootste gevare is verdeelde loyaliteit. Baie Christene het twee liefdes wat hulle harte verdeel: liefde vir Jesus en 'n liefde vir die wêreld en sy poging sondige praktyke. Om albei kante tevrede te stel, sal nie werk nie. Jesus het gewaarsku, niemand kan twee meesters dien nie, want of hy sal die een haat en die ander lief hê, ander een sal hy loyaal wees en die ander een sal hy verag. Matteus 6 vers 24. Ons moet een kant kies. God se woord sê, moenie die wêreld of die dinge in die wêreld lief hê nie. As iemand die wêreld liefhet, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. 1 Johannes 2 vers 15. Dit is onmoontlik om die dinge lief te hê wat ons weet verkeerd is en steeds ons harte vir Jesus te gee. Tog wil te veel mense sien hoe hulle die wêreld kan volg en steeds as Christene beskou word. Hulle wil die voordele van die Christendom hê, maar hulle begeer ook om aan die wêreld gelykvormig te word. Hulle wil inpas en deelneem aan die plesiere van daardie wêreld. Mense in hierdie situasie is nie eerlik met hulle self of met God nie. Hulle probeer om op 'n dun draad te loop wat nie bestaan nie. Daarteenoor sê God vir ons dat ons nie aan hierdie wêreld gelykvormig moet word nie, maar veranderd moet word. Romeine 12 vers 2. Hy wil hê dat ons veranderd en gelykvormig moet word aan die beeld van Christus, nie aan die wêreld nie. Die Bybel sê, want wie hy van tevore geken het, het hy ook voorbestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy die eersgeborene kan wees onder die broeders. Romeine 8 vers 29. Die Here wil hê dat ons soos Jesus moet word, sodat ons in die hemel oor kan vertrou kan word. Kom ons bid saam. Liewe Here, help my om weg te draai van die sondige begeertes van hierdie wêreld en dit te haat. Lei my gedagtes, begeertes en hart, sodat ek verander sal word om soos Jesus te wees. Vra dit in Jesus se groot naam.